Goeiedag, ek is Rita Pieterse, 'n graad 6 leerder by Laerskool Rustenburg. Vandag voer ek 'n onderhoud met die bekroonde skrywer Carina Diedericks Hugo van ons fantastiese leessentrum wat deur Juffrou Renay behartig word. 19 Februarie 2020 om 3. Carina Diedericks Hugo. Ek sit hier langs my. Hallo Carina. Hallo. Ek het 'n bietjie gaan rondsniffel op die internet en op die volgende interessante feite afgekom. Genade. In 2000 het Lapa Uitgewers na die aanleiding van jou kortverhale u genader om 'n boek te skryf. En in 2001 verskyn die eerste Thomas At boek. Die Thomas At Rockster.net, die 8ste boek wat in die reeks is, in 2011 met 'n silwerpendoring reklame toekenning bekroon. U is 'n uitnemende skrywer en ek wil u graag 'n paar vrae vra sodat ons kykers 'n bietjie u beter kan leer ken. Waar het u aan die idee vir Thomas At reeks gekom? Wel, ek het 2 ouer broers. So ek het eintlik groot geword met 2 Thomasse in die huis. En ek het een aand by vriende gekuier en hulle seun het ingekom en sy tas neergegooi en hy het gesê, "Ag, flip het." En daar was vir my die woorde gewees wat toe die 2 bymekaar gesit het. Hier's Thomas, hier's die karakter en my kop was nog altyd vol stories gewees. Vandat ek klein was het my ma gesê ek dink net aan stories en daar het Thomas so mooi bymekaar gekom. Dis interessant. Hoekom is die reekstitel Thomas At en nie net Thomas nie, so Saartjie en Trompie? Ek is baie lief vir tegnologie en ek dink, jy weet, tegnologie is so 'n groot deel van ons lewens en veral vir jong mense se lewens en ek wou dit ietsie anders gemaak het en dit was 'n lekker manier om vir die reeksboeke elkeen 'n ander naam te gee. In plaas van om te sê die skorpioen, die Thomas boek nommer 2, is dit net lekker om te sê Thomas At skorpioen.net. Ja. Want tegnologie speel ook 'n baie groot rol in die Thomas boek. Watter jeugboeke het u gelees toe jy op skool was? Ek het omtrent alles gelees. Trompie en Saartjie, die Maasdorp boeke, dit is nog steeds my gunstelinge. Keerboslaan, en ek al die reeksboeke, Eile, Otters, en dan het ek behoort aan 'n klub wat daai tyd daar was, die Diedericks boekklub. En dit was wonderlik geweest. Ek so spyt julle ken dit nie, maar jy het elke maand 'n boekpakkie gekry. En daarin was so aktiwiteitsboekie, dit was of wiskunde of iets soos dit, en dan wat hulle genoem het 'n Jap Snoet boekie wat gaan oor 'n tema so met Egiptenare of Mars en dan 'n leesboekie. Soos wat jy ouer word, het die leesboek dikker geword. En omdat ek 2 broers het ek al hulle boeke gehad en myne gehad. So ek het ook klomp Diedericks boeke gelees. Dis interessant. Wat is die grootste verskil tussen destydse jeugboeke en die van vandag? Ek dink, ja, dis 'n goeie vraag. Ek dink vandag se lewens is veral vir jong mense bietjie meer gekompliseerd. So skrywers moet dit ook in gedagte hou. Natuurlik het tegnologie baie goed verander. Ek het toevallig een van die eerste Maasdorp-boeke wat ooit verskyn het, wat uit die 1930s kom, en daar gaan die kinders nog met 'n perdekar skool toe. So dis sulke goed wat verander het, maar jy weet daar's basiese goed wat dieselfde bly, né? Jy het altyd jou vriende en probleme wat daarmee kom, ma en pa, boeties, goed by die skool, goed wat op die sportveld gebeur. So ons basies goed wat dieselfde bly. Ja. Die boek lewer nie net leesgenot nie. Watter ander voordele sal dit nog 'n persoon inhou? Kyk, die lekker ding van lees is, jy leer aan die een kant baie goed sonder dat jy eintlik bewuslik dit doen. En aan die ander kant is jy besig om jou brein so goed op te lei. Lees is die fondament van alles. Jy kan nie 'n goeie wiskundige wees as jy nie die som kan lees wat daar staan nie. En dan is dit pret, dit is lekker, wie geniet nie 'n verhaal nie. En wat is alles verhale? Dis flieke, dis nie net boeke nie. Woordsomme wat ek gehad het. 'n WhatsApp boodskap is 'n storie wat jy vertel. Stories is so om ons en is so deel van ons. En ek dink mense wat sê hulle hou nie van lees nie, is omdat hulle nie 'n juffrou Renay het wat moeite doen en die wêreld van lees vir hulle oopmaak. Vertel ons van jou skryfproses en hoe besluit jy op die karakters? As ons weet, meestal van die karakters is seunkarakters. Is dit ook om jy tussen broers groot geword het? Ook verseker, want hulle het altyd 'n horde seuns in die huis gehad.
En my vriende het eers vir hulle interessant geraak toe ek in die hoërskool was. So daar was altyd seuns gewees en dit is net vir my makliker om vanuit hulle perspektief dinge te sien en te beskryf en ek dink ek moes baie keer wegkruip want ek mag nie saam met hulle gespeel het nie. So dan het jy altyd waargeneem. Maar karakters is oral om jou. Ek bedoel, Laerskool Rissenburg is 'n groot skool. Daar's letterlik 1000 karakters as jy wil stories skryf vir jou daar. Partykeer sien jy iemand op straat met 'n snaakse rompie aan. Of jy sit in die kerk en jy sien 'n oom met 'n skewe neus. En dis asof 'n skrywer so leer het en jy gaan bære al daai goed wat jy gesien het en gehoor het en waargeneem het en dan op 'n dag dan is dit asof daai goedjies so mooi bymekaar kom. En dan is jou Thomas daar of jou Alex is daar. Ja. Die boeke betower reeds 20 jaar die jong lesers. Hoekom sal u sê is u boeke so tydeloos? Baie dankie, ek hoop so. Die skrywer Philip de Vos sê altyd kinder- en jeugboekskrywers het nooit groot geword nie. So dit is hoekom ons kan kinder- en jeugboeke skryf en dit is hoekom ons dit so verskriklik geniet. En as ek kyk na my ander skrywers, vriende soos Jaco Jacobs en Fanie Fouillon, ons geniet dit so om vir julle stories te kan skryf, dat ek dink ons is baie op dieselfde vlak as wat julle dink en hoe julle goed beleef. En jy weet as ons vroeër gesels het, daai goed verander nie noodwendig nie. Klerestyle verander, die selfoonmodelle verander, maar actually wie ons is verander nie regtig. Baie dankie dat u hier by Laerskool Rissenburg saam met Rustenburg Herald kon kuier. Groot dank aan Lapa Uitgewers wat hierdie geleentheid geskep het. Larries sal leer u. Baie dankie Carina. Kykers tot volgende keer. Dankie.